Ockert op hierdie T8 Smartrax trekker. Wat maak die kombinasie van 'n konvensionele band en 'n risperband so uniek? Die groot voordeel wat ons hier het, is dat ons die beweegbaarheid van 'n gewone wieltrekker kombineer met die flotasie en die traksie wat 'n risperbandtrekker ons bied. So dit gee vir ons baie minder grondkompaksie en dit gee vir ons die hantering om sonder grondversteuring te kan draai en baie makliker beweeglik te wees. Dit gee vir ons baie goeie brandstofverbruik deurdat ons wielklip verlaag word met die risperbande. Ons het baie meer veelsidigheid want ons het 4 verskillende risperbandbeltwytes en ons kan ook na verskillende fisiese trekkerwytes toe gaan op lokale grond deur net aanpassings te maak. Ons het die gerief van die trekker aangepas vir verhoogde operateursgerief deur kajuitsuspensie by te voeg. En ten spyte van 'n lang wielbasis wat vir ons baie goeie gewigsverspreiding gee, het ons ook 'n baie kort draaisirkel en dit maak dit net 'n uitstekende konsep vir die boer. Die nuutste toevoeging tot ons reeks is die nuutste tegnologie van CNH af. Die doel van die trekker is om doelgerig suikerriet en bosbou sleepapplikasie aan te wend. Wat maak die TT4 reeks trekkers geskik vir die bosbou en suikerrietbedrywe? Reguit swaar diens agter as agter, wat die hoë vragte kan hanteer wat in die betrokke applikasie geld. Teen hoë spoed en natuurlik sonder enige brekasie wat onderhoud vir die eindverbruiker afbring. Die trekker is ook toegerus met 'n totale platform in stede van 'n straddle ontwerp en dit bring baie beter operateursgerief teweeg, isoleer vir ons klank en vibrasie van die trekker. Die trekker word ook toegerus met 'n 3.9 liter enjin wat geturbo en tussenverkoeld is. Dit gee vir ons baie goeie brandstofverbruik en ook baie meer wringkrag teen lae enjintoere. Die veelsidigheid van die trekker word ook verder geneem deurdat hy nie net in 'n droë koppelaar beskikbaar is nie, maar ook oor 'n power shuttle of 'n nat koppelaar in die volksmond wat gekoppel is aan 'n 12x12 transmissie. Die T3F het deel gevorm van die New-Holland reeks omdat hy doelgerig nou gemaak is om in die verhoogde opbrengs in die wingerdsektor in te pas, deurdat rye al nouer word en dit al moeiliker word vir trekkers om in te pas. Ons spot met 'n algehele wyte van so rondom 1.4 meter. Ons het twee verskeie bandopsies op hierdie trekkers. Ons het 'n FPT 3-silinder turbo aangejaagde tussenverkoelde enjin in die trekker en alom is gekoppel met 12x12 transmissie vir die regte grondspoed en vir die regte kragoordrag. Die trekker het ook 'n hele unieke kontroleuitleg wat doelgerig ontwerp is vir operateursgerief in lang ure. Hoogte is binne perke om ook in die sitrusbedryf aan te pas en deur 'n landswye handelaarsnetwerk diens ons graag hierdie trekkers en bied dit aan die boer.